en as jy weet, ons is gebaseer in Ierland. En eh soos u nou maar oor hierdie sal gehoor het, die koronavirus het ook nou in Ierland aangeland. En eh op die hele eiland is daar nou 51 mense wat ehm die koronavirus het en dis nou op Woensdag. Dis die, dis die Woensdag voor die Sondag wat u nou hierdie uitsending sal sien. En die kans is goed dat dit nou by Sondag as u my boodskap hoor, heelwat meer gaan wees ehm um, en want daar's nou al baie gevalle wat deur in die gemeenskap oorgedra word. So daar's baie mense in die gemeenskap wat dit nou al reeds het. Ons weet nou maar net van die wat getoets is. So die kans is groot dat daar baie meer mense in die gemeenskap is wat hierdie uh, siekte onder lê het. So ons is nou maar op die rand van ehm um, van alles toemaak in Ierland. Al die St. Patrick's Dag parades is al gestop so dit gaan baie min van hulle ek weet nie eers of daai een sal voortgaan in die hele land nie. Die groot eene is in elk geval ook gestop. Nou ja in my eie huis omdat my vrou 'n uh, algemene praktisien is, 'n mediese dokter, ehm um, sit ons nogal met die koronavirus baie baie naby aan ons velle. So ons moet maar uh, baie versigtig wees. Uh vir met wie ons te doen het en hoe ons met mekaar optree en ons kan nie met meë hande skud nie. Ons moet maar eentjies van mekaar wegbly. So vriende, uh u moet ook aan ons dink in u gebede. Maar interessante ding, die koronavirus het eintlik nou vir ons 'n baie baie mooi ehm um, 'n baie goeie agtergrond of basis gegee vir vandag se preek. En dit is glad nie so beplan nie. Dit het net wonderlik so uitgewerk want ons is in die leidingstyd en ons praat bietjie oor die leiding van die Here Jesus en sy sterwe aan die kruis en wat dit vir ons beteken. So en die koronavirus help ons eintlik vandag met ons preek en u sal nou-nou hoor hoe ek dit vir u gaan verduidelik. Ons gaan lees uit Romeine 5 en ons lees vanaf vers 12 tot vers 21. <coughs> Verder nog dit die hier een mens het die sonde in die wêreld gekom en die resonde die dood en so het die dood tot al die mense deurgedring omdat almal gesondig het die sonde was al in die wêreld nog voordat die wet van Moses gegee is maar sonde word nie toegereken as daar nie 'n wet is nie nietemin het die dood heerskappy gevoer van Adam af tot by Moses ook oor mense wat nie gesondig het op dieselfde manier as die waarop Adam oortree het nie daar is ooreenkomste in Adam en hom wat sou kom Maar met die genadegawe is dit anders as met die oortreding. Die oortreding van een mens het baie gesterf. Maar die genade van God en die gawe wat deur die genade van die een mens Jesus Christus gekom het, is veel oorvloediger aan baie geskenk. En met die gawe van God is dit anders as met die sonde van die een mens, op die oortreding van die een mens, hierdie oordeel gevolg. En dit baie tot baie veroordeling gelei maar op die baie oortredings het die genawe genadegawwe gevolg en dit het tot vryspraak gelei. Deur die oortreding van een mens het die dood begin heerskappy voer. Deur hierdie een mens, maar deur die een Jesus Christus is veel meer bereik. Die wat die oorvloed van genade en die vryspraak as gawe ontvang het, sal lewe en heerskappy voer. Soos een oortreding gelei het tot die veroordeling vir alle mense, so het een daad van gehoorsaamheid dus ook gelei tot vryspraak en lewe vir almal. Soos baie deur die ongehoorsaamheid van een mens sondaars geword het, so ook sal baie deur die gehoorsaamheid van die een mens vrygespreek word. Die wet het bygekom en die oortredinge nog meer te maak en hoe meer die sonde geword het, hoe oorvloediger het die, die genade geword. Die doel was dat soos die sonde deur die dood heerskappy gevoer het, die genade deur die vryspraak ook heerskappy kon voer en tot die ewige lewe kan lei deur Jesus Christus. Ons Here. Nou vriende, as ons gedeelletjie vir u vandag soos Grieks geklink het, dan is dit waar, dit is Grieks. En dis ook Grieks vir dominees en professore wat die Bybel goed moet verstaan. Dis 'n bitter moeilike stukkie. En uh dis nie 'n stukkie wat mense nou sommer vir plesier kan lees nie. Baie belangrike deel in die Bybel wat soveel sê oor die verlossing van die Here Jesus Christus. En eintlik uh, soveel aanraak oor die leer van die verlossing. En soos ek in die begin gesê het, die koronavirus help eintlik vir ons nou om vandag se stukkie baie baie mooi te verduidelik en baie goed te verstaan. Nou daar's een ding wat ons ehm uh, vir mekaar baie duidelik moet sê, dat Adam deur sy sonde, deur sy oortreding om in opstand teen God te kom en ongehoorsaam teenoor God te wees, het eintlik ons almal se lewens gerineer. Ons almal is gerineer deur Adam, want do hy ongehoorsaam was, het die hele mensdom in sonder geval van een voorvader waaruit ons almal afstam het um, ons almal dan besmet geraak met die sonde. <coughs> so ons wil sonde doen. Dit is ons grootste ambisie in die lewe as die natuurlike gewone mens want ons is so gebore. Dat so klein bietjie oorgebly van God se lig in ons lewe maar nie heeltemal genoeg om ons te red nie. So deur een persoon eh uh, is ons almal se lewens eintlik maar korrup. En ehm um, en, en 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 dit is waar vir die hele menslike geslag. <coughs> en as ons nou dink aan die koronavirus vriende, is dit maar basies dieselfde ding wat gebeur het. Een persoon iewers in China is geïnfekteer deur die koronavirüs. Waar hy dit opgetel het, hoe hy dit gekry het, ehm um, sal ons seker nou verskriklik ver kan debatteer, heel moontlik van die Itermagog af, ehm um, of watter diere hulle nou ook al geslag het, ons weet nie. Maar een mens het die koronavirüs opgedoen en hy het ander mense aangesteek. En ehm um, uiteindelik honderde, en uiteindelik nou al meer as 100 000 mense aangesteek die koronavirus in die 141 lande en ons weet nie hoe ver dit nou nog um, gaan gaan nie en hoe lank dit gaan vat voordat die virus nou uiteindelik gekeer word nie. Net soos die virus het die sonde dan ook onkeerbaar oor die hele wêreld versprei en in elke hoekie van die wêreld het die sonde sy buiging gemaak. En die sonde vernietig Die sonde vernietig verhoudings. Ehm um, die sonde vernietig nie net verhoudings tussen mense nie, maar ook tussen mens en God. Dit verwyder mense van mekaar af. En dis presies wat die koronavirus doen. Want nou kan ons nie meer mekaar se hande skud nie. Ons kan nie binne 1 meter van mekaar afkom nie. En skielik is daar nou wantroue tussen die mense. Daar's al baie gevalle waar ons gesien het en gehoor het dat mense, Chinese uh burgers afkraak en sleg behandel en sê dat hulle die virus het of die virus vir die wêreld gegee het. So skielik kom daar nou 'n slegte verhouding tussen mense, wanttroue, selfs haat, verwydering afsluiting van mekaar en dit is presies wat die sonde ook met ons gedoen het. Die sonde bring baie groot pyn tussen mense. Soos die koronavirus nou maar vandag in die samelewing ook gaan probleme veroorsaak. Baie mense gaan nie meer kan werk nie en in Ierland weet ons dat as jy nie werk nie, kry jy ook nie betaling nie. So daar gaan baie finansiële swaar kry wees en ehm um, gaan dit vir mense baie moeilikheid veroorsaak. Ons weet nie hoe lank die skole gaan oop wees nie. Daar kan die skole eendag een van die dae toemaak en en dan is al daai kinders by die huis en die ouers moet na die kinders kyk. So dit is 'n baie baie groot pyn wat ons nou maar gaan deurgaan in die toekoms en dis presies wat die sonde ook maar met mense gedoen het die waar die sonde het vir mense pyn gebring. Vir Adam en Eva met hulle lewe, met hulle ehm um, gaan met hulle inkomste genereer, met ander daar werk in die land, ehm um, kinders kry, alles het skielik pynlik geraak. En so het dit dan nou met ons vandag ook nou met die koronavirus gebeur. So sonde bring vir die mens groot pyn en dit kom van een persoon af wat dit versprei oor die hele wêreld. Maar vriende, dan is daar 'n wonderlike ding dat Jesus Christus het gekom en hy het gekom om vir die sonde te betaal. En weer eens was dit een mens wat gekom het en gehoorsaam was aan God tot die dood en ook deur God verlaat was. Ehm um, het hy dan nou gesterf vir ons sondes. En so het hy die sonde oorwin. En so het hy die dood oorwin. En uiteindelik dan vir ons die ewige lewe gegee. So deur die Here Jesus Christus um, word alles omgedraai. En die genade wat die Here Jesus gee, is oorvloediger as die sonde. Dit so beteken vriende, dit maak nie saak hoe diep jy in sonde geval het as mens nie. Maak nie saak hoe ver jy agteruit gegaan het as Christen nie. Hoe ver jy teruggeval het as Christenie, hoe kwaad en opstandig jy um, teenoor die Here en teenoor die wêreld is oor alles wat met jou gebeur het nie. Genade van die Here Jesus Christus is oorvloediger as dit. So jou sonde en jou ongeregtighede en jou opstand en jou woede en al jou oortredinge kan die genade van die Here Jesus nie oortref nie. Die genade van die Here Jesus is nog altyd meer as jou sonde. So Jesus Christus het dan met sy sterwe aan die kruis um vir jou oorvloedig genade geskenk en oorvloedig oorwinning oor die sonde. Nou kom ek vergelyk dit nou met met die koronavirus. Die koronavirus is op hierdie stadium nou en die proses waar daar nou wette ingestel word nê nee? sodat ons nou nie die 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 koronavirus versprei nie. So, ons moet nou ons hande was 100 keer op 'n dag. Ons mag nie binne 1 meter van mekaar kom nie. Ehm um, ons sal heel moontlik op 'n stadium in isolasie wees. Ehm um, as die land nou toegesluit word sal Mens nou, ek gebruik nog maar net 'n nou snaakse woord om te sê dat daar 'n, soos hulle sê in Engels, 'n lockdown sal wees. Dan kan jy nêrens heen vlieg nie, mens kan nêrens heen gaan nie. Jy moet in jou huis bly, jy moet jouself isoleer en ehm um, jy sal maar uh, hoe jy gaan kos kry en so aan, weet ek nie tot dat die siekte nou verby is of tot dat daar nie meer infeksies is nie. So nou is daar skielik 'n wet en nou raak die polisie betrokke as jy nie jouself isoleer nie of nie in jou huis bly nie, kan jy uiteindelik dan nou ehm um, kan jy uiteindelik gearresteer word. Maar dit neem nie die probleem weg nie. So jy kan hoeveel wette hê, maar die virus bly daar. Die virus gaan nie weg nie. Ehm um, die wette kan dalk help om die virus te beperk, maar die virus gaan nie weg nie. Eers die dag as ons 'n inentingsstof kry wat ons teen die virus ingeënt kan word dan sal die virus verdwyn of dan sal ons dan immuun raak teen die virus maar op hierdie stadium is wette nodig om ons immuun te maak teen die sonde voordat die Here Jesus Christus gekom het moes die mens die wet nakom om immuun te wees teen die sonde in die dood. Voor die wet gekom het was die mens ook eintlik maar nog uh nog nie immuun teen teen die sonde nie en was die dood ook daar toe die wet kom, toe is dit half erger. Want toe word ons nou bewus van van die sonde en daar's 'n paniek daaroor en en wel daar's ook 'n opstand daaroor en daar's 'n geveg daaroor um uh, oor die wet en um mense interpreteer dit verskillend en hulle hanteer dit verskillend. So die wet wat gekom het, het nog die hele geveg teen die sonde erger gemaak net soos die koronavirüs as ons nie geweet het van die koronavirüs het ons maar net in ons lewe aangegaan 'n uh, paar mense sou in elk geval seker maar dood gegaan het maar nog steeds minder is wat doodgaan dan TB en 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 malaria en allerlei ander siektes maar nou omdat die koronavirüs nou in die nuus is en ehm um, dit word oral van gepraat nou skielik raak dit 'n probleem maar dit help niks nie Hoe meer wette, hoe meer gevegte, hoe meer bekleier hy, hoe meer behaartseer en pyn, gaan nie die virus wegneem nie. En dus waar dit anders was met die Here Jesus. Toe die Here Jesus gekom het, het hy immuniteit teen die sonde gebring. In 'n fabriek daar op Golgotha het Jesus as dit ware sy teenliggaampies, sy bloed vir ons gegee. En daardie teenliggaampies maak ons immuun teen sonde maak ons immuun teen die dood. En daardie teenliggaampies wat Jesus vir ons gemaak het, vriende, het ons geen deel aan nie. Ons kon niks daaraan doen om hulle te skep nie. Dis buite ons vir ons gedoen. Jesus Christus sterf op 'n kruis in Golgotha. Hy maak die teenliggaampies vir ons en skenk dit vir ons uit genade uit ons kan dit nie verdien nie. Dis om by dieselfde wat gaan gebeur met die koronavirus. As daar op die ou end 'n teenstof gemaak word, 'n entingstof, sal dit buite ons gemaak word. Ons sal geen aandeel daaraan kan hê nie. Ons sal dalk op die ou end 'n paar rand of 'n paar euro daarvoor moet betaal om dit te kry, maar dis weer een se geskenk wat iewers gaan kom van 'n fa, farmaseutiese maatskappy wat dit vir ons is. So presies dieselfde het Jesus gedoen met ons. Hy het vir ons teenliggaampies gemaak wat ons immuun maak teen die sonde. Ehm um, as ons in Christus is, kan ons nie eintlik meer sondig nie. Ons wil nie meer sondig nie. Ons wil anders leef. Ons wil leef tot eer en verheerliking van die lewe en ons gaan nie meer doodgaan. Um, van die sonde nie. Vandag as mens die koronavirus kry, is die kans baie goed dat jy kan doodgaan daarvan. Oor die presentasie is maar min, maar baie mense kan in 'n geval van die virus doodgaan. As daar, as daar uh, is daar 'n entingstof is dalk minder. So ook presies met die Here Jesus Christus wat ehm um, die teenliggaampies veroorsaak het wat ons immuun maak teen die sonde en ten die dood. Vriende en dan uiteindelik <coughs> het die Here Jesus Christus vir ons gehelp <coughs> om die dood en die sonde totaal te oorwin. Met ander woorde ons is nou meer as oorwinnaars. Ons is nuwe skepsels. Um Jesus het gekom het die een persoon, ons het die antiliggame van Jesus Christus kry ons deur geloof, kry ons in ons bloed dit word aan ons geskenk dis as dit ware of ons daardie daardie kleed van verlossing aantrek daardie kleed um, wat Jesus dit verdien het vir ons kry ons en ons kan dit amper nie keur nie dis amper asof wel ons kan die genade van die Here is die Here kom en hy gee vir ons die genade sy teen liggaampie sy bloed het betaal vir die sonde um, ons is hierdie sonde oorwin um, sy bloed en kry sy teenliggampies as ek dit sou kan stel was oorvloedig. Dit was genoeg hoe ons ook al geïnfecteer is deur die sonde. Dit was dit kon nie meer wees as God se genade en sy teenliggampies. Dit is oorvloedig aan ons geskenk sodat ons gered kan word. So ons vandag As ons aan die Here Jesus glo en ons neem hom aan as ons verlosser en ons plaas ons lewe in sy hande, is die genade groter, meer as die sonde. So maak nie saak hoeveel, hoe besmet jy is met die sonde nie, vriende. God se genade, sy teenliggampies is meer as jou besmetting en daarom kan hy jou genees en daarom kan hy jou gesond maak en daarom kan hy jou skoon maak en rein maak en as jy dan nie meer gedoem um, om dood te gaan nie en as jy nie meer gebind deur al die wette en regulasies nie want jy is nou immuun dit is wat Romeine 5 vers 12 tot 21 wil sê ons is immuun ons is skoon gemaak die Prys wat Jesus betaal het is oorvloedig. Hy skenk dit vir ons sonder dat ons enige deel daaraan het. Dit is kosmies. Metalre dit is buite onsself wat dit gemaak is. Dit word vir ons gegee. Dit word vir ons geskenk. Ons kan nie eintlik eers vra daarvoor nie en ons kan dit ook nie eers weier nie. Dit word vir ons geskenk. Dis soos die regering wat sê almal moet nou ehm um, ingeënt word teen die koronavirus. Jy kan jy kan dit amper nie keer en dis presies wat God gesê het vir sy uitverkore mense. Julle is almal deur die bloed van Jesus as julle skoon gewas, julle is nou immuun. Ehm um, julle is nou vry van die siekte of dan nou van die sonde. En dit is vandag se boodskap dat God se genade Jesus se sterwe aan die kruis is groter en meer oorvloediger as jou sonde. En daarom kan jy vandag, vriende, kom na die Here toe. En ehm um, jy kan jou hart en jou lewe aan um, vir die Here gee. En as jy daar daar buite nog nie seker is, nog nie geloofsekerheid het nie, dan is dit nou die tyd. En die oomlek om ehm um, na die Here toe te kom. Het, net net 'n eenvoudige gebed om te sê Here, ek gee my lewe in u hande. En uh, dat hierdie genade is oorvloediger as my sonde en dat ek ook dan heilig kan word teen die sonde dat ek skoon gewas kan word en dat ek vry sal wees van die dood en die besmetting. Mag die Here vir jou help met hierdie proses. Ehm um, mag die Here vir jou die krag gee om die pad met hom te loop. Kom ons bid sal. Ons sê Hemelse Vader, watter wonderlike gedeelte dat u gekom het om vir ons die teenliggampies te maak op grond te teen die sonde dat u ons genees het van die sonde dat u ons gereinig het van die sonde dat u ehm sterwe aan die kruis oorvloediger is baie meer is as ons sonde al het dit hoogveel geword al het dit so dig geword in ons lewens is u oorwinning nog groter as dit Help ons Here om ons lewe in u hande te plaas. Help ons om ehm um, oor te gee. Sodat u ons kan oorvul, Here, oorvul, vol maak met die teenliggampies, met die geneesende krag van u bloed. Ons bid vir mense daar buite wat nog twyfel. Wat nog nie seker is nie, Here. Dat hulle dan vandag sal kom na u toe en dat hulle sal kom om die inenting te ontvang teen die sonde, u bloed en dat hulle dit hierdie geloof sal aanvaar Here. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.